Volg Marie, volg die boot, volg die boot, volg die boot. Pas op vir die prop, hè? Oké, laat ek net hierdie katrol wegvat. Het nog 'n katrol gekak. Nee, fok off. Wag. Hou het net vas. Drink. Hier is terug, waar? Oké, was eers 3 minute gewees, hè? Hè? Ja. Hier is anders. Hier is groter as hy. Nee, strand. Katrol gekak, guide. Line guide het gekak op hom. Treis is 'n smoor toe. Maar Johan wil vis. Nee, voel 'n bietjie wat ek gevoel het. Maar ek het geleer hoe doen jy dit? Hè? Ek het gesien hoe maak jy. Sit net iets onder jou, het jy hom op die blou van die seat. Wat? Jy het hom in jou bucket. Ja. Makliker so, Jan. Ja. Meer balans. En as jy die trol vas, hè. Ja, jy het nog so halfuur van dit oor. Ja. Dis maak dit hulle nou spot on. Spot on. Dit was eers 5 minute af. Ek was skaars op die grond. Ja. Oei. Vat jy tyd, joh. Ja. Extreme fishing. Yes, hulle lê hier so dik op die vloer, hè? Nee, onder is 'n double up. Nee, hy is 'n single. Ja, hier is 'n single. Dit is kom sê ek vang met een hoek. Nou 'n ander ou maak treis uit 4 hoeke op. Ek dink vir myself, papi, jy weet nie waarvoor jy jouself inlaat nie. 4 vis. Jy's mal, man.
Jy sê jy wil môre weer kom. Nee, maar weet, lig hy stok. En nou kom papa raak vir my. Ag, ek wil net 'n bietjie daai gesigsuitdrukking ook 'n bietjie kry. Yes. Swaar hier. My skoonseun reken hy wil kom vis vir die vis. Ek reken hy gaan nie dit maak nie, pa. Nou te donder. En ek het vir hom gesê, moenie ry huis toe nie. Wag, Ja. ons gaan vis vang. Nee, toe sal dit jou ook toe. More than 5. Ons gaan nog 'n down doen. Ja, het is volmaak vandag. Kontrol het gebreek so. Daar is my voorland. So bring, kan hom nie rond. Nee, jy gaan nie kontrol. Kan jy hom so bring? Gaan moet hom bring. As jy hom try nie rol, ek kontrol wel nie. Nee. Jo. Kom nou. Hey. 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 Lekker action op hy stok, hè? Ja. Hey Jan, jy trek al 'n vreesige gesig, papi. Ja, maar as jy net voel hierdie ding, jy sien maklik. Ja, daai manne met die kuipies, hulle vis 100, 200 meter. Ja, so. Kom aan. Vat 'n lyn. Hy vat lyn en dan kry ek hier. Hy's waar. Yes. Jy is nou omtrent 'n derde van die pad. Ja. Jy is nou al 9 minute in die fighter. Ek weet nie hoe kan mense sê dis lekker nie. Nee, dis nie lekker nie. Dis lekker, maar Dis lekker as op 'n boot is, ja. Maar so te beklei. Nee, dis nie lekker nie. Onthou wat ek het gesê, jou medies moet in orde wees.
Kan jy my glo? Ja. Nou sê vir my, ook al lyk ek so bleek. Dis ek bleek nou. Sit staan hier. Dan moet eerst 20 meter. Dat is nog op 209. So. En jy voel al so. Ja, ja, nee, jy het vir my gelag, jou man. Ja. Kom maar. My arm is nog steeds lam, dat ek eintlik bly is, die katrol het gebreek. Dit is my getrek van die kant af van die boot tot hierdie kant. Maar ek bedoel, dis 'n kingfish, dis 'n bloody sterk vis. No! Nou imagine, hè, hulle sê, die vertical jigs wat ek het, né? Van hierdie. Moet jy met 'n Stella 20.000 hierdie doen. Dink jy hy katrol? Ek dink hy katrol gaan in measure nie. Miskien moet ons dit kom try. Ons weeg dit op eendag. Ek dink ek het 'n Stella. Stella 20.000. Ja, ek gaan nie so baie lyn nie, dis die punt. Ja, maar jy gaan 50 pond. Kyk, hy het 'n lekker drag op hom. Yes, miskien moet ons hom gou gee. Vertical jig ons om. Maar ek glo nie, hè. En hier Stella wat se 20 kg drag op 'n Stella. Richard Verriedel saam met my kom. Weet die jockey? Yes. Ek gisterand met nog gepraat. Dus sê nee. Sê van papi. As ek vir jou sê die vis is hier, is die vis hier. Ek hou die karrens nou al dop vir 'n maand. Jy sien ons het 'n oostelike karrent gehad van oos na wes. Yes. Vir 'n week en 'n half. Daar's no way dat hy vis in die diep water sal bly nie. Hy moet kom. Hy moet kom saam met die karren. Okay, jy sê was van oos na wat is die kant toe? Van die see af na land toe. Yes. Was die karren gewees nou omtrent 13, 14 dae. Okay. En kyk, hulle bly 162 km van hier af wat die bluenoses bly. Yes, okay. Verstaan? Maar hy kan nie die hele tyd teen hy karren swem nie. Nou daai sikloon, want hierdie is out of season, totally out of season. Okay. Verstaan? Maar as gevolg van die sikloon, Yes. het die karren nou so het, daai sikloon die karren nou ingebring hier by ons. Sien. Dit is wat vir my gesê het, nee, die vis is hierso. Jy check. Jy mag maar. Hæ? Jy mag maar. Dis alles net common sense, hè. Ja, want vir jou is dit natuurlik. Net jy
doen dit al so lank. Jy weet, vir 'n gewone mens om dit so te en dit is feite, nie soos dit voor ons. Wat jy sê is die waarheid. Dit is nie asof hierdie ding elke dag hier is. En hier is die skepe reg hier by ons. Jy sien wat ek sê? So. Dis 'n groot hoor. Nee, 32 kilo. Hoeveel meter nog? 163. 160. Hier is die storie, hierdie is 'n grote. Hier is 'n grote. Nee, hulle beklei. Nee, die ding is, hy het gewig aan hom en hy beklei. Yes. Jo. Hey, reken, jy sal 10 van die vis kan vang. Nee, it's fucked. It's fucked. My hande wil nie werk. Daar op donderdagse ding is dit 170.000 views gehad. Ja. Nou imagine nou net, ek wys vir hulle wat ek vang. Hoeveel views gaan dit wees? Ja, nee, kyk. Maar jy sê 16.000 vir 'n charter is vir die vis is alright. Ja, dis 'n leeftyd. Jy gaan een keer in die lewe doen. So dis nie baie geld nie. Want jy kan 'n marlyn gaan vang. Jy kan 5-6 dae trol vir daai marlyn. Hier kom jy vir een keer, jy gaan een keer hierdie vis in jou lewe vang. Jy gaan hom nie elke dag vang. Nee. Wel, ek het nog nooit 'n mis geslaan. Touch wood. Maar jy moet hom bestudeer. Ja, yes. Jy kry nie hierdie vis in Suid-Afrika nie. Jy kry hom nie. Weet jy hoe jy hom gekry het? Ek het, soos ek gesê het, ek vis al baie die meeste van my lewe van 'n klein kind af. En ek het ontmoet baie mense wat vis vang. Hierdie vis nee. Ek sien hom mense vang hom oor see nou en dan ook. Jy sien ook hulle vang hom elke dag op al die vis. Ja, daai een ou het 380.000 rand per trip, 3 trips gedoen, elke trip geblank. Dis 'n miljoen rand. Ja. Hy kom hier so 16.000 rand, hy sê vir my guarantee hom, ek sê vir my guarantee hom. Klaar. That's it. Verstaan. Maar dan moet hy die volgende dag hier wees. Exactly. Hy het afgevlieg. Ons het 6 uur gelunch. So is 10 uur terug, 9 uur terug op die mooring. Yes. Nadat hy gesê dis 'n sonde, stop. Ek sê nou vir my, hey, papie. Ons het nou vis, ons is hier. Ons die vang hulle. Hy sê nee. Kyk al, I mean bluenose in South Africa. Hy is nie eens op ons visvang charts. Verstaan jy? Ek moet hom Basil Manning toe vat. Ek wonder wat hulle sê ek wil 'n All Africa record registreer. Ja, hulle sal verstaan. Ja. Ja, maar dis elektriese kontrol. Tel dit. Yes. Nee, jy gaan nie ruk en pluk in hom nie. Hy wil niks meer nie. Op hoeveel meter nou? 123 nog. Lamgat vandag. Ja, ons sê jou vrou het wel weer te kom haal. Ag, hy stuur ook vir my hande.
klaar vis gevang en dan like ek om 'n lekker shower te gaan vang en so rustig te gaan lê langs my vrou, miskien 'n knippie. Vandag sien knippie uit. Yes. Come on. Jy weet my eerste 2-3 keer en het ek die stok in die gunnel gehou. Ja. En Kan hom nie bring nie. Nee, jy bring hom. Jy bring jou Maar die motor brand uit. Ja nee, kan nie. Jy daai net 'n bietjie te laag laat sak. Hoeveel meter bring jy op 'n pomp? 2. 2,5. 2. Soos 250 pompe. 1. Nee, 300 pompe, 600 meter. Ja. Is jy reg om huis te gaan hierna? Gaan ons nog 'n druk doen. Ek dink ek moet nog weer vir jou sien. Ja, ek is nou weer reg vir hom. Ja, ek dink ek weet jou nog eers. Weer gaan kaak. Ja. Hey. Dis had 'n paar ouens my gevoel op die Facebook, hè. Ag, jy moet dit maar net hou want jy kan soms sien as jy klik op sy naam, Yes. dan is daar nie 'n profiel nie. So dan is dit een van daai trolle, hè. Ja, jy kry mense snaakse mense. Maar hulle sal wel disappear. Gat vol raak af vir. Hoe meer hulle komment, hoe meer mense sien die video's. Nee. So hulle doen my eintlik 'n guns. Dis die ding van Jy emosies uit besigheid te hou. ja, dis maar net so. Jy weet almal het maar hulle eie opinie. Mag maar seker lig. Dis 'n groot verkeer. Hy is nie groot nie, 34 kilo. Hey, hierdie voel so 70 kg. Yes. Hierdie is 'n rekord. Hierdie is 'n rekord. Pa, hierdie goed raak 90 kilo's. Hierdie is 'n 90. Hierdie goed raak 90 kilo's. Maar jullie gaan daar fok wees dat er nie saamgekom het vandag nie. Maar ek dink hy het nie die vertroue in my nie. Jy weet wat ek bedoel. Hy het regtig wel gedink gaan hier toe kom en blank. En blank vandag. Ja, wat? Dat is zoiets. Ja. Nee, daai kontroletjie is nie. Hy is nie sterk genoeg om net te voel nie. Ja, is nog 50 meter weg. Nee, en dan moet jy onthou, die metering is uit. Yes.
op hom. So jy het nog omtrent 100 op de gas. jy het nog 'n 50 verkeerde daal. Nee, jy het nog 100 meter oor. Hy het nog nie eens die boot gesien nie. Bietjie water hè. Ja, ek sal 'n bietjie van hy cream soda sal hê. Goed. Thanks, Jakes. Maar hoe is dit om 'n charterboot vir jouself te hê? Yes, dis lekker. Hey, ek is gespoild vandag. Spoiled, ek voel so hero. Jy weet, ek het die eerste keer in my lewe nou gevang. Hy maak skuld jy vir hy lood wat jy my gegee het, ou boet. Nee, ek Yes. skuld my niks. Jy nog? Toe dag ek. Jy nog? Wag. Ek gee jou 'n bietjie wys wat visvang is. Reg, ja. Daar sien jy. Yep. Waar is die gap? Okay. Check die bubbles agter hom. Nee. Check hy. Gaan dit kom maar laaste keer. Ja, is 'n blue nose. Oh shit. Mooi size. Nee, bring hom net. Nee. Sien, kan Ja, nie ja. rol nie. Ja, ek sien so. Jy right. Ja, ek het hom. Okay, sit die katrol neer. Okay, die krag om te lig. Ek weet jy kan draai. Ja, so. Okay. Ja, maar skoot vir skoot. Nee, skoot vir skoot. Is dit een van die beste fighting visse wat ek nog gekry het. Flip it. Nou, soos wat jy vir my gesê het, tel hom op ek 'n goue foto vat. Maar dit is 'n bietjie. Yes. Okay. Dis 'n moesebaai. Dis op die boot. Dis die lekker gevoel. Ja, nou is dit lekker. Nou is dit lekker wat jy die foto vat en al die dinge. Haal die gaff uit, haal die hoek uit dan. Vat ons gou 'n foto terwyl hy nog sy mooi klere het. Het hy my wat soms seer gemaak? Ja. Skop hom uit. Strop. Ja, het hy my strop seer gemaak. Kom loop en ek kom weer. Mooi in die. Ja. Die treis is goed. Ja, niks fout met die treis en die hoek is fantasties, hè. Ja, perfect. Die guy, die hoek van sy bek. Nee, goed. Kan nie film en hoe kyk daar nie. Check uit oog. Hier is 'n vloes afbyt hierdie ding. Ja, dat is hy. In die hoek, hè. Ja, dat nog nie eiers hè. Hierdie enetjie is 'n 3 weke. Yes. Dis 'n mannetjie hierdie. Sien as die Lyman Lazies, die skool is nog nie hier nie. Skool is nog hier nie. Dis 'n Lyman Lazies. Hy het seer gekry uit wurms of iets. Okay. Staan so. Okay, ek gaan hom nou net video stop.